Heere, baie dankie dat ons weet dat die bloed van Christus ons aan mekaar verbindt als een familie. Dat ons mekaar boeties en sissies kan noemen. Want ons het een Vader in die hemel wat naar ons kijkt, wie ons liefheet en wat elke dag naar ons toe uitreik. Ons bid, Vader, dat U verheerlik sal word in hierdie diens. Amen. Geliefdes, mag julle die teenwoordige kracht van die Heilige Geest, die liefde, die vrede van God die Vader, wat hy bewys het in Christus, in hierdie oomblikke beleef. Ons het die voorreg gehad om verlede week so 'n bietjie wegbreek te hê daar naby Komati Poort en toe later by Nelspruit. En ons was baie dankbaar geweest dat daar iets soos 'n GPS is, wat vir jou precies sê waarheen moet jy ry. Want ons het op 'n stadium na bestemmings toe gery waar ons nooit voorheen was nie, en dan kyk jy maar net op die foon en hy sê vir jou draai links, draai reguit, soveel kilometer draai jy af. En dit is wonderlik om rigtingwysers te hê. Dan kom jy by die bestemming uit, jy weet waarheen jy op pad is. As Godse kinders weet ons waarheen ons op pad is. Ons weet dat God vir ons 'n ewige bestemming gereed maak. Maar ons is nog steeds op pad. En op hierdie pad, wat ons saam met die Here loop, gee vir ons merkers. En hy sê, hier is die merktekens. Jy wat my kind is, kyk na die merktekens. En as jy hulle volg, dan sal jy vreugde ervaar ook in hierdie lewe, waar jy nog op pad is, na die toekomstige lewe. Ons luister vanmorgen na die merktekens, wat God gegee het vir sy kinders, wat ons uit liefde en uit dankbaarheid vir sy genade kan uitleef. Ja, Exodus 20, lees ons hoe dat God vir Moses die 10 gebooie gegee het. En hy het gesê, gaan deel dit met die volk, gaan sê vir hulle, julle is my volk, dit is hoe ek wil hê julle moet leef. En dan sê hy, ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij, bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as 'n gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egsbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Toe die Here Jesus later op die aarde geloop het, het mense om probeer vastrek en het vir hom gesê, Here, watter een van hierdie 10 gebooie is nou die belangrikste een? En toe som hy dit op en hy sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele siel, jou hele verstand, met al jou lewenskragte. Dit gaan uiteindelik oor liefde vir God. Maar hy sê, daar is ook 'n tweede gebod wat hierin gelyk is. Jy moet jou naaste net so lief hê as wat jy vir jouself is. En terwyl ons net so bly, ek wil daarom net iets verduidelik. Die rede waarom ek elke keer terugkom hiernatoe, wanneer ek praat, is bloot maar terwille van die opname, wat uiteindelik bietjie geredigeer word net nou, en dan aan mekaar gesit word. So dit maak het net vir die kameraman baie makliker, as hy die erediens wil afneem.
Ons gaan vanmorgen saam lees uit Jesaja hoofstuk 61. Die skrifgedeelte sal ook hier achter op die scherm wees, maar ek gaan vanmorgen lees uit die ou vertaling, die Bijbel wat ek hier voor my het, bladsy 808. Jesaja, een van die groot profete, Jesaja, Jeremia, en dan kry ons die klein profete, Esegiel, en dan die klein profete. So, as die Bybels daar oop het, ons gaan die oë nou sluit en ons gaan saam bid, en ons gaan vra dat die Here vir ons hierdie woord in ons harte sal kom plant, en dit sal vrug dra wat God verheerlik. Terwyl ons so sit, kom ons sluit die oë. Hemelvader, baie dankie vir oorvloedige reëns wat u baie wyd oor ons land laat val het. Plekke wat so droog was, waar mense op die punt was om hoop te verloor en sommige het dalk al, het die uitkomst gegee en ons eer u vanmorgen, Vader, dat u ook daar gegee het. Daar is nog plekke waar het droog is. Ons vra ook daar uitkomst. En Here, soos wat die reën val, sien ons ook hoe dat die natuur groei. Ons tuine lyk mooi. Dit lyk mooi as ons in die veld ry of in die veld gaan stap. Mag dit ook wees, Vader, dat wanneer die woord vanmorgen verkondig word, dit so sagte reën in harte sal val wat 'n behoefte het om u stem te hoor. En dat ons groei sal beleef in ons lewens. Here, ons is vanmorgen met 'n verwagting hier om as gelowiges mekaar te ontmoet, maar om in die ontmoeting met u ook u stem te hoor. En wanneer ons nou gaan saam sing met die sing van 'n lied, dan vra ek dat u ons gebed sal aanhoor in Jesus se naam. Jesaja 61, ons lees van die eerste vers af. Die gees van die Here my God het oor my gekom. Die Here het my gesalf om 'n blye boodskap te bring aan die mense in nood. Hy het my gestuur om die wat moedeloos is op te beer, om vir die gevangenes vrylating aan te kondig, vryheid vir die wat opgesluit is, om aan te kondig dat die tyd gekom het waarop die Here genade betoon, die dag waarop ons God sy vyande straf, maar almal wat treur, vertroos. Die dag waarop hy vir die in Sion wat treur eer gee in plaas van smart, vreugde in plaas van droefheid, blydskap in plaas van hartseer. Hulle sal genoem word bome van redding, die Here het hulle geplant om sy roem te vermeerder. Hulle sal die eeuwoue pynhope opbou, plekke herbou wat lankal verlate lê. Hulle sal verwoeste stede weer opbou, plekke wat geslagte lank verlate lê. Uitlanders sal in julle diens wees en julle kleinvee oppas. Vreemdes sal in julle lande werk en julle lande en wingerde werk. Julle sal genoem word priesters van die Here, dienaars van ons God. Julle sal van die rykdom van die nasies geniet, die trotse eienaars word van hulle besittings. In plaas van vermeerdering sal julle twee keer soveel besittings hê as tevore. In plaas van minagting sal julle lof ontvang oor wat julle besit. Julle sal in julle land twee keer soveel besit as tevore en julle sal altyd vreugde hê. Ek is die Here. Ek het reg lief. Ek haat roof en misdaad. In my trou sal ek my volk gee wat ek beloof het. Ek sal 'n ewige verbond met hulle sluit. Hulle afstammelinge sal bekend wees onder die nasies. Hulle nakomelinge onder die volke. Almal wat na my volk kyk sal besef dat hulle 'n volk is wat deur die Here geseën is. Tot sover ons skriflesing. Nou weet jy, broers en susters, ek dink dit is baie gevaarlik. As 'n mens 'n Bybelse teks vat en jy sê hierdie voel vir my baie gemaklik en dan pas jy so 'n Bybelse teks net so toe op vandag. Ek dink nie dit is 'n verantwoordelike manier om die Bybel te hanteer nie. So ons moet versigtig wees om nou vanmôre te sê, ons wat nou hier is, ons is nou die volk van die Here en ons gaan die seën ervaar en ander mense kan nie seën ervaar nie, of hoe dit ook al mag wees. Die Here praat vanmôre met ons en ek glo dat die boodskap wat hy vir ons gee, want sy stem het nooit stil geraak nie,
Maar dit is die manier hoe God met mensen werkt. En hy praat vanmorgen met ons en ek glo vanmorgen, en dit is hoe die Heere my hart ook aangeraak het, dat het gaan oor een boodskap van hoop, boodskap van bemoediging. En dit is nodig. Want soos wat die Kersfees nader kom, beleef mensen ons een stukkie opgewondenheid. Kersfees is uitsientijd, feesttijd, familietijd. En as jy gelukkig is, dalk wegbreek vakantietijd, soos wat het vir Ewald hulle gaan wees, en dalk van die ander ook wat vanmorgen hier is, tykie van rus. Maar weet jy, daar is baie mense, en ek weet nie of hulle dalk die meerderheid is nie, vir wie Kersfees eindelijk een hartseertijd is. Verlangtijd. Alleentijd. Daar wordt verteld dat mensen wat aan depressie lei, in die Kersfees nie opgelig word nie, maar eerder afgedrukt word in hulle depressie in, omdat hulle voel, hulle kan nie deel in die vreugde waarvan so baie mense praat. Hulle voel uitgesluit, een kant. Maar as jy wat vanmorgen hier is, iets beleef van hierdie emoties, van uitsluiting of alleenheid, dan waarschijnlijk beleef jy waarschijnlijk die gevoelens wat die Israelite beleef het in die tyd toe Jesaja die preek moes gaan preek, ook baie goed, en jy sal dit dalk beter verstaan. Want hierdie mense het ook met gemengde gevoelens geleef. Want toe hulle nog in een vreemde land was, daar in ballingskap, het hulle belofte van die Here afgekry wat hy gesê het, julle sal teruggaan na julle eie land toe, julle sal nie langer slawe wees, julle sal vry mense wees. Julle sal weer die stad en die tempel kan herbou. Daar was met ander woorde opgewondenheid by hierdie mense oor wat God vir hulle beloof het. Maar die opgewondenheid wat daar in hulle harte was, het in skok en teleurstelling verander toe hulle terugkom in hulle land en hulle kom agter hierdie land is verwoes. Die stede se mure is vervalle en asof het nie erg genoeg is nie, was die landbouomstandighede op daardie oomblik baie sleg. Ons lees daarvan in Jesaja 62, waar hulle oes in die lande in die grond gesit het, maar nie, of liewerster gesaai het, maar nie groot oeste gekry het nie. Wat het natuurlijk erger gemaakt het, is dat hulle vijande gekom het en dit wat hulle wel geoes het, gestroop het en gesteel het. Onthoud hulle nog in ballingskap was, het God vir hulle profeet gestuur om te sê, maak die pad van die Here gereed. Julle gaan terug. Maar ek glo vir hierdie mense toe hulle terugkom, het meer gevoel soos 'n doodloopstraat. Doodloopstraat van armoede, van swaar kry en van sukkel. En die profeet beskryf dan hierdie mense as mense in nood, as moedelose mense. Daar staan letterlik in die Hebreëse tekst dat hierdie moedelose mense stikkende harte of gebroken harte gehad het. En ons lees op verskeie plekke in die Bybel waar mense met gebroken harte geleef het. Die Here sê, dit is wat ek soek wanneer iemand na my toe kom, 'n gebroken gees, 'n gebroken hart. Normaalweg ontwikkel mense ook 'n gebroken hart wanneer 'n krisis jou tref waarvoor jy nie gewag het nie, wat jy nie geweet het gaan kom nie. Daai keer kom hy en hy is groter as wat jy gedink het. En het breek jou hart en het stel jou te leer. En vir baie mense, wanneer hulle in so'n krisis beland, beleef hulle ook 'n geloofskrisis. Want hulle voel dat die Here hulle in die steek gelaat het. Die Here het my gedrop. Ek beleef dan nie sy belofte so hulle waar is in my lewe nie. En daarom is baie mense se Kersfees vreugde eintlik maar net bolans. En hulle sukkel om 'n blye en vrolike Kersfees te vier. Kry dit miskien reg om vir 'n dag of wat beter te voel, net om die volgende dag weer oorweldig te word deur die moedeloosheid en die beproewing wat waarmee hulle sukkel. En weet die gebrokenis van hart het baie gesigte. 'N mens ontmoet hulle in hospitale. Jy ontmoet hulle by bankrot fondisies. Jy kry hulle soms in eensame kamers waar niemand ooit by hulle kom nie. Of jy vind hulle by rasige partytjies en kuierplekke waar mense dink dat as hulle dalk oormatige drank of dwelms of wat ook al gebruik,
dan zal die alleenheid wegwees en die sorge minder. Jy krijgt gebrokenis van hart in klein sinkhuisies, waar hulle moedeloos dalk op een bed lê of voor een vervreemderde huisie sit en nie weet of hulle vandag nog aan kos kry nie. Maar jy krijgt hulle ook in weelderige huise, waar mense wonder waarom hulle nog steeds, ten spuite van al die rijkdom, nog steeds die vervulling beleef en regtig gelukkig is nie. En wanneer ons hierdie mense ontmoet, dan weet ons baie keer nie eers wat om vir die gebrokenis van hart te sê nie. Want ons het dikwels nie eers raad vir onszelf en vir die krisis waarin ons onszelf bevind nie. En daarom doen ons wat een mens natuurlijk amper zou doen. Jy vermy sulke mense baie makkelijk. Loop 'n draai om hulle, want jy staan verleë. Ek weet nie wat ek gaan sê nie. Die troos wat ons vanmôre het, is dat ons verleentheid eintlik maar Godse geleentheid is. Dit is nie Godse verleentheid nie. Hy verstaan ons baie beter as wat ons dink, as wat ons onsself verstaan. Psalm 39 vers 19 sê, God is nabij die gebrokenis. Psalm 51 vers 19, een gebroken verslaard sal u, o God, nie verag nie. Psalm 147 vers 3 beloof, hy genees gebrokenis van hart. Die boodskap sê dit vir my mooi, hy troos elkeen wat hartseer is. Die seerplekke wat die lewe gee, maak hy weer gezond. En omdat God nabij die gebrokenis van hart is, stuur hy sy boodskapper met 'n preek van hoop vir mense wat moed verloor het. Want toe mense se woorde opgeraak het, het God se trooswoord na hulle toe gekom. En hierdie trooswoord sê vir hulle, en hierdie trooswoord sê dit vandag, ek is by julle, ek is by jou. In jou nood is ek by jou. Baie, baie jare later sou die Here Jesus kom, die Seun van God. In Lukas 4 lees ons hoe dat hy die boekrol in die sinagoge opgeneem het en hier dieselfde boodskap van Jesaja voorgelees het. En nadat hy dit gelees het, sê hy vir die mense, vandag is hierdie skrifwoord wat julle nou net gehoor het, vervul. Want Christus het gekom om gebrokenis van hart te genees. En daarom het hulle na hom toe gestroom. Die verwerptes, die siekes, die onreines, die slegtes in die oë van sekere lede van die gemeenskap, die versteerdes, hulle het na Jesus toe gekom. En nooit maar nooit het hy vir een van hulle gesê, jy is te sleg om by my te wees nie. Trouwens het hulle juist nader gewink. Ons lees op 'n keer dat hy na die massa mense gekyk het, die skare, en dan lees ons sy hart het uitgegaan na hulle toe, want hy het hulle innig jammer gekry, want hulle was so skape sonder herder. Geliefdes, dit is hoe God na mense kyk. Dit is hoe God na jou en na my kyk. Ons moet dit hoor. Wanneer mense wat moedeloos en moeg is omdat die lewe nie vir hulle sin maak nie en hulle geen vreugde ervaar nie, dan moet ons na die God toe gaan wat sê, ek is by julle, ek is jammer, ek kyk met sympathie, met empathie, kyk ek na julle. Dieselfde God wat met soveel omgee deur die profeet Jesaja gepraat het, praat vandag nog met sy kerk en kinders. Het is belangrijk dat ons hoor wat die Here sê. Ek glo dat die kruis op Golgotha die woorde van God nog meer onderstreep, waarin God eintlik sê, ek aanvaar nie dat jy moet aanhou om met 'n gebroken hart te leef en stikkend te wees nie. Dat jy platgeslaan moet bly lê
dier die leven nie. Hy sê, ek wil jou genees, jou stikkende hart gezond maak. Ek wil vir jou wat geval het, wil ek optel. Die hartse ding van een mens met een gebroken hart, is dat jy nie meer drome het nie. Dat jy nie meer levensideale het nie. Levensdoelwitte het nie. Dis wat met Israel gebeur het. Die rede waarom hulle gesukkel het, om hulle stede op te bou, was nie omdat hulle nie die vaardigheid gehad het, om dit te kan doen nie. Hulle het dit gehad. Dit is ook nie omdat daar nie bouwmateriaal was nie. Dit was beskikbaar. Die rede waarom het vir hulle so moeilik was om die mirasies wat hulle gekry het toe hulle terugkom in hulle land, om het te herstel, is omdat hulle opgehou het om te droom, om nieuwe ideale te volg. Onthou hulle teruggekom na Jerusalem met Godse droom, en dit is om die Godstad weer op te bou, die tempel te herstel. Was een goeie droom, dis wat God vir hulle in gedagte gehad het. Maar toe hierdie mense eerst tussen die pynhoop en mirasies gaan sit, in die werkelijkheid van een afgebreekte stad om hulle raak sien, het het vir hulle grote realiteit geword as Godse droom. En hoe langer hulle so bly sit het, hoe moeiliker het het vir hulle geword om Godse droom van een herboude stad te laat waar word. Hulle was as het ware vastgevang in een kringloop van selfvernietigende wanhoop en moedeloosheid. Ek glo regtig dat het een probleem is waarmee baie seer kry sukkel mense stoei, waarmee hulle worstel. Baie van hulle het iewers in hulle, op hulle levenspad een krisis beleef, wat hulle dalk in die spreekwoordelike gat gesit het. En as jy na baie van hierdie seer kry sukkel mense kyk, dan lyk dit op die oog af of hulle heel tevrede is daarmee, om in die gat te sit. Was nie waar nie. Is nie waar nie. Die probleem is eerder dat krisisse mense se drome steel. En daarmee saam die wilskrag om uit daardie spreekwoordige gat op te staan en uit te klim. Dis waarom God hierdie profeet Jesaja vir die volk sê, julle sal weer bou. En God het het gedoen toe hy Nehemia na hulle toe gestuur het. Ek het 'n hele paar preke oor Nehemia gehad en ek wil nie te veel oor hom sê nie. Maar ons het gelees hoe dat Nehemia gebroken hart gehad het toe hy hoor van 'n stikkende stad. En met 'n gebroken hart het hy Godse droom ontdek en het gaan deel met die mense daar in die stad weer opgebou. Geliefdes, die grootste krisis vir 'n gebroken hart is dat jy nie meer droom nie. En dat jy nie meer begin, en dat jy nie meer glo, dat God 'n droom vir jou lewe het nie. Mense wat sien hoe hulle lewenswerk op 'n fundisie uitverkoop word, sukkel om te droom oor 'n toekoms vir hulle en hulle geliefdes. Eensame mense droom dikwels nie meer oor vriende, en oor vriendelikes en oor samesyn met mense nie. Mense wat in 'n plakker sit bly en met dowwe oë kyk, daar buite kyk en eintlik maar niks sien nie. Hulle sukkel om te droom van enigiets beter. Net soos wat verveelde ryk mense wat leegheid ervaar, sukkel om oor iets te droom wat niks met geld te maak het nie. En daarom doen baie van hierdie mense niks nie. Hulle aanvaar maar. En gaan lê as het ware met die houding van, niks wat ek doen, sal toch 'n verskil maak nie. En die hartseer is dat die antwoord op die probleem, baie keer reg voor hulle lê. Maar hulle sien dit nie raak nie. Want hulle droom nie meer van die uitkoms wat God vir hulle gee nie. My grootste bekommernis vir ons huidige omstandighede is dat ons ook maar net sal aanvaar
dat ons niks aan ons omstandighede kan doen om dit te veranderen. En dit geldt niet voor ons persoonlijke levens, nie. Dit geldt ook voor die omstandighede in ons land. Ik vermoed dat baie van die woede en giftige optreden en woorden van mensen te maken heeft met die moedeloosheid. Want ons droom niet dat dingen meer anders kan wees nie. En daarom werken ons niet meer om dingen wat stikken is op te bouwen en recht te maken. Kersfeest vertel vir ons van Godse grootste droom voor ons, dat ons veranderd zal worden van mensen wat niet voor onszelf leef en onszelf eindelijk maar aanbid, naar mensen wie zijn liefde gefocus is op die Heere in die eerste plek en wie zijn liefde dan gefocus is op andere mensen om te leef, saam te leef als broers en zusters in Christus. Hij nooi ons, elkeen van ons met een gebroken hart, en hij zegt: kom, kom naar mij toe, want ik het gekomen om dit wat stukken is, heel te maken, en om mensen wat zij geneesende kracht beleef, in staat te stellen om goddelijke dromen voor ons wereld te dromen, van een beter wereld, wat tekens toon van die vrede, wat aangekondigd is, toe die Heere Jezus op hierdie aarde geboren is. Die wonderlijke nuus is dat wanneer ons als huisgesin van die Heere handen vat en saam leef en saam met mekaar werk, gebrokenis van harte niet langer uitgestoot en te neergedruk voel nie, wanneer hulle Kersfees vier nie. Want ons sal hulle uitnooi om samen met ons wat heel geword het, troost te vind in die komst van die Verlosser. Om weer samen met ons te droom oor wat God in elkeen van onze leven kan en wil doen. Of soos iemand eenmaal gesê het, hoop is het droom wat aanhou, al word ons ook wakker. Maar Godse droom van die uitkomst wat Christus gebring het, vir jou op hierdie oomblik een grote realiteit wees. En mag dit jou nie net met hoop vul nie, maar met die energie vul om op te staan en te sê, ek gaan een verskil maak. Amen. Dankie Heere, dankie dat u stikkende mense raak sien, dat u my raak sien, elkeen van ons raak sien. En het is u wat ons weer aan elkaar zet, wat ons heel maak, wat ons weer laat vreugde ervaar, wat voor ons met hoop laat leven, om verder te kijken als dit wat stikken is. Mag dit wees dat ons als u kerk, en het geldt niet voor ons gemeente nie, maar voor u kerk wereldwijd, dat u kinders in hierdie tyd een sensitiviteit sal hê vir hulle wat eensaam en verlaten voel, dat ons hulle sal uitnooi, sal naderbring, en dat hulle sal beleef, Kersfees het gekom, om hoop te bring. Christus is ons hoop. Dankie Heere, dat ons daarvoor mag vraag, in die naam van Jezus Christus. Amen. Die offergawes sal by die deure opgeneem word. En soos wat ek net in verduidelik het met die snapscan, as jy dit sommer so met jou selfoon wil doen, dan sou jy dit ook net jou selfoon kon wys na die dingetjie toe, met die snapscan app natuurlijk aangeskakel, want as jy net so wys, gaan hy nog niks doen nie. So ek laai die app af, en dan sal jy ook ervaar dat jy dit so kan gebruik. Ons gaan afsluit met een prachtige lied, lied 464, wat sê, Heere, u het bemoeienis kom maak met hierdie wereld. U het dit wat stikken is kom heel maak.
en dat ons daarin ons vreugde, ons hoop kan vind. Ons kan daaroor sing, kan daaroor bly wees. Geliefdes, ontvang die seën van die Here. Gaan leef in sy vrede. Vir julle wat met vakantie gaan, Ewald, Annelie, hulle gaan nou nie meer Ierland toe nie, hulle gaan Mamasbury toe. Maar geniet julle vakantie en so vir elkeen van julle, mag dit 'n geseënde feestyd wees. Ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die troostvolle werking van die Heilige Gees sal met elkeen van julle wees.